Hoofnuus vanaand. Die minister van elektrisiteit sit planne uiteen om Suid-Afrikaners die winter teen die ergste moontlike scenario te beskerm. 'n 8-jarige seun van Paddy in die Oos-Kaap se tragiese kinderlewe kom aan die lig. En 'n man wat 'n bewering 'n Rwandese voortvlugtige is vir sy aandeel in die volksmoord in die land verskyn in 'n Kaapse hof. Goeienaand en welkom by die nuus. Fase 1 van die regering se plan om die ligte aan te hou, staan bekend as Surviving Winter. Die term word nou deur die minister van elektrisiteit, Gosientso Ramokgopa, gebruik. Ramokgopa sê hy is deeglik bewus van die moeilike tye wat Suid-Afrikaners weens beurtkrag ervaar en die impak daarvan op die ekonomie en lewenskoste. Die minister sê hy en sy span rus nie op hulle lauwere nie en het die versekering gegee dat die moontlikheid van 'n algehele kragineenstorting uiters laag is. Ramokgopa sê hy weet dit is onmoontlik om beloftes te maak in 'n tyd waar die vraag na elektrisiteit so hoog is. We're really trying to avert the worst case scenario and approximate conditions of the best case scenario. And of course we will share with you what is it that we're doing to avert the worst case scenario. Of course we're talking the period that really started now in May. It will continue until about August. Die minister het Suid-Afrikaners probeer verseker dat hoewel die netwerk oorlaai en fase 5 en 6 beurtkrag aan die orde van die dag is, dit nie beteken die land word deur 'n algehele daal van doodskade wie in die gesig gestaar nie. That is highly improbable. That's the point that we were making. And of course, we do accept that it is inherent in systems of this nature that you can have this catastrophic event, but it's extremely low given the kind of control measures that they exist in Eskom. And I must say that there's a possibility of a grid collapse, of course, under unforeseen circumstances. Ramokgopa sê spanne het 'n intensiewe veldtog geloods wat bekend staan as die winterveldtog om aanvraag te verminder en beurtkrag te bekamp. Deur middel hiervan word daar gehoop dat die hoeveelheid kragondergrekings binne 3 tot 4 maande kan afneem. And this is building on what we've done before, because we had a very successful campaign in 2010. We were able to save over 3,000 megawatts. We did a successful demand-side campaign in 2015 as well, when we had significant problems. And here again, we're asking on citizens to be able to use electricity sparingly. Die vordering wat tot dusver gemaak is, sluit 2 hibriede projekte in wat na verwagting aan die einde van Junie voltooi gaan wees en opwekkingskapasiteit by die netwerk gaan voeg. Die privaat sektor stel ook tegniese vaardighede en kapasiteit beskikbaar om Eskom se opwekkingsherstelplan te ondersteun. Babie, SABC Nuus, Parlement. City Power in Roodepoort aan die Gautengse Wesrand loop deur onder vandale wat honderde miljoen rand se skade aanrig. Die kragvoorsiener se woordvoerder Isaac Mangena sê die polisie is in kennis gestel van die omvang van die probleem. Groot dele van Roodepoort is al vir langer as 'n dag sonder krag. City Power het intussen toegegee dat verskeie kontrakteurs so kontrakte gister verstryk het. Die kragentiteit het ook nuwe kontrakteurs aangestel wat hulle glo 'n meer doeltreffende diens sal lewer. We have serious problems around Roodepoort SDC, and by this morning we were basically tallying close to 2,000 calls, outage calls from residents in that area. And this include both the newly locked calls and those that are more than 24 hours. We do acknowledge as City Power the huge backlog of calls, and we really attribute this to the rampant vandalism and theft. Die afgelope week is minstens 10 substasies gevandaliseer. Die entiteit sê die voortsleepende beurtkrag plaas bykomende druk op die netwerk wat tot nog kragonderbrekings lei. While we have replaced about 7 of those mini substations, and one is costing about 700,000 rands, so almost 100, at least 100 million could have been spent in terms, at least 10 million could have been spent in terms of replacing some of these mini substations. 'n Beroep word op inwoners gedoen vir kalmte onder die moeilike omstandighede.
Motoriste kan volgende week effense verligting by die petrolpomp verwag. Die petrolprys gaan volgens voorspellings met sowat 71 sent per liter daal. 'n Liter diesel gaan na verwagting ongeveer 85 sent minder kos. Die afname is die gevolg van laer internasionale oliepryse. Indien die rand die afgelope maand nie so aansienlik verswak het nie, sou die prys van petrol met R1.25 gedaal het en die van diesel met R1.34. Die finale brandstofpryse is nog nie aangekondig nie. Die gemeenskap van die Ngababa nedersetting in Pedi in die Oos-Kaap is verpletter nadat hulle ontdek het dat 'n 8-jarige seun 'n aaklige bestaan as 'n kind ervaar het na bewering aan die hand van sy pa. Nou word beweer dat die seun vasgeketting en seksueel misbruik is. Die kind het daarin geslaag om te ontsnap en na 'n nabygeleë dorpie te vlug. Hy word tans in 'n plek van veiligheid gehuisves. Die inhoud van die volgende berig kan kykers ontstel. Daar word beweer dat die graad 2 leerling 'n slagoffer van fisieke en emosionele mishandeling was. Die gemeenskap van Ngababa eis die pa se spoedige inhegtenisneming. As die gemeenskap wil ons geregtigheid hê vir hierdie seun en ander kinders in die gebied, want dit het ander kinders geraak en sommige voel nie veilig nie. En ons pleit by wetstoepassers om spesiale aandag aan die saak te gee. Wat ons as die gemeenskap bekommerd maak, is om te sien dat die seun erg mishandel is. Maar dit word nou eers deur die polisie ondersoek. Ons weet nie waar sy pa is nie, maar ons het gehoor hy het gevlug. Die voorval vind plaas op 'n tydstip waar die land nasionale kinderbeskermingsweek herdenk. Die gemeenskap is geloof vir hulle vinnige optrede om die kind te hulp te snel. We have held a number of campaigns during the Child Protection Week, 16 days of activism and other calendar events, yet we are still having men who abuse children in this manner. However, we want to welcome the initiative taken by the community, because it is the community that stood up against this man in protecting the child. Die pa staan nou tereg op verskeie aanklagte. Gesondheidsowerhede sê hulle word gekonfronteer deur 'n groot toename in kinderverwaarlosing en fisieke mishandeling wat veroorsaak word deur armoede en maatskaplike uwels in gemeenskappe soos dwelm en drankmisbruik. Die Rooi Kruis Oorlogsgedenkhospitaal is een van die wat sê hy het nie genoeg personeel nie, ondervind 'n gebrek aan geestesgesondheidsdienste en benodig voldoende opgeleide personeel om die uitdagings wat kinders in die gesig staar te hanteer. Gesondheidswerkers is bekommerd omdat 'n groot aantal kinders een of ander vorm van emosionele, fisieke of seksuele mishandeling ervaar. Hulle wil hê gemeenskappe, wetstoepassers en die Departement van Maatskaplike Ontwikkeling moet saamwerk om 'n omgewing te skep wat vry is van kindermishandeling, geweld, verwaarlosing en uitbuiting. We identify, I'm saying we, not only help, we identify families at risk, especially their children that are there. It means that social workers and other sectors must go and make sure that a child is protected. Die Rooi Kruis Oorlogsgedenkhospitaal bied spesialis pediatriese sorg en kry kinderverwysings van oor die Afrika vasteland. Maar dit het nie die fondse om meer voldoende opgeleide kinderversorgers aan te stel nie. Child abuse is actually a very ugly social ill and has many faces, some of which are very obvious. So, for example, a child who has been physically abused is very easy to identify. Die hospitaal het 50% van die 8 miljoen rand ingesamel wat nodig is vir 'n gespesialiseerde kinderbeskermingskamer. If you think a children's hospital child protection room, it's something that shouldn't actually exist, but the need is there. Intussen het die LER vir gesondheid, Noma French Mbombo, ook gereageer op gesondheidswerkers wie se kontrakte donderdag verval het. Sy sê al is die sektor onderbeman, sal nie alle personeel behou word nie weens begrotingsbeperkings. Ons gaan voort met die nuus in Afrikaans. 'n Man wat na bewering 'n Rwandese voortvlugtige is vir sy aandeel in die volksmoord in die land, het vlugtig in die Kaapstad se Landdroshof verskyn.
Daar word beweer dat hy verantwoordelik was vir die massamoord van meer as 2000 lede van die Tutsi-stam in 1994. Hy is in die Parel deur 'n multidissiplinêre taakspan wat Interpol insluit in hegtenis geneem, waar hy in die Wynland onder 'n vals naam gewoon het. Fulgens Kaishema is in hegtenis geneem op 5 aanklagte, waaronder die oortreding van die wet op immigrasie. Die staat het aan die hof gesê dat hy intussen 2 leers ontvang het wat vir bykomende aanklagte gaan sorg. I, however, at this stage have not finalized the drafting of the completion of the charge sheet due to the voluminous nature of the documents that the state has received. I can place on the record that at this stage I'm on count 17 of the drafted charge sheet for now, but there are many more charges to come still. Tydens sy eerste verskyning het die staat aangedui dat aanklagte van onder meer volksmoord moontlik bygevoeg kan word. Dit spruit uit 'n versoek van die internasionale kriminele tribunaal vir Rwanda in Maart 2019 vir sy inhegtenisneming. We are working with Interpol. We are working also with the mechanism. There was a request from the mechanism, let me say, but we are not at that stage. Where we are now, we are only talking about the charges here in South Africa and here in the Western Cape and the transgressions that he did here in the Western Cape. Kaishema se regsverteenwoordiger gaan na verwagting Maandag 'n volledige klagstaat ontvang. Dit gaan tydrowend wees. Enige intensie van die staat om my kliënt uit te lewer oornag sal nie gebeur nie. Is daar intensies op die stadium, weet u van intensies dat hy uitgelewer sal word en waarheen? Op hierdie stadium is dit onduidelik, daar's 3 moontlikhede. Dis Den Haag, die sogenaamde internasionale kriminele hof, alternatiefelik Rwanda, verder alternatiefelik Tanzanië. Een van die aanklagte teen Kaishema is dat hy 'n vals naam gebruik het om asiel en vlugtelingstatus in Suid-Afrika te kry. 'n Vriend van die familie sê, dit is nie buitengewoon vir Rwandese om hulle name te verander uit vrees vir vervolging nie, veral as hulle dieselfde name het as persone wat verbind word met die volksmoord. Is a mistaken identity, and when it was worldwide that they are looking for Kaishema Frisians instead of Kaishema Clement, it was apparent that he must change his name, otherwise anyone that time, 1999, you are caught, you are killed. Even now, Rwandan government are still hunting people and they go kill them wherever they are. So it's normal to Rwandan that if also someone have said that he's looking for Joseph, I will become Peter immediately or something. Die saak is uitgestel tot 9 Junie vir die afhandeling van die klagstaat en 'n moontlike borgtog aansoek. Mariska Botha, SABC Nuus, Kaapstad. 3 vermeende gewapende rowers is dood in 'n skietery met die polisie onder die M13 brug by Westville in Durban. Die polisie sê die 3 verdagtes het na bewering 'n persoon by 'n winkelsentrum in die gebied van 'n onbekende bedrag geld beroof voordat hulle in 2 voertuie van die toneel gevlug het. 'n Polisiewoordvoerder, Robert Nechunda, sê polisiebeamptes het die een voertuig in Dudleyweg opgespoor en agterna gesit. Die verdagtes het skote op polisiebeamptes gevuur en 'n skietery het ontstaan. Die verdagtes is noodlottig gewond. Lede van die 3-party-alliansie in Mpumalanga, die ANC, Kusatu en die SHKP, doen 'n beroep op Mesmaat, die eienaars van Makro, om aan werkers se eise gehoor te gee. Werknemers staak al die afgelope 6 maande en eis onder meer beter salarisse en toelae vir uniforms. Hulle beweer Mesmaat versuim om aan hulle eise te voldoen. Minstens 500 werkers is sedertdien ontslaan. Die 3-party-alliansie het die Makro winkelkompleks in Mbombela tot stilstand gebring. Hulle het na die sentrum opgeruk om 'n griefskrif te oorhandig. Sedert die staking 6 maande gelede begin het, is 500 werkers vir hulle deelname aan die protesoptrede ontslaan. They are looking for a mere increment of 8,000 per month. They are looking for
a 12% increment or 900 increment, whichever is above. They are looking for an allowance which is a clothing allowance of 100 rand, uniform allowance. Those are the simple demands that they are making with their employers. Die SAKP het namens sy lede oorlog teen makro verklaar. As long as the employer is exploiting workers, he or she shall meet the anger of the South African working class in our province and the South African Communist Party. If the demands are not met, we are going to come here, we are going to fight. They will never find peace until they give in to the demands of the workers in Makro. COSATU het Maasmart aangemoedig om aandag te gee aan werkers se eise. Now we are now calling for the company to make sure that it meets the demands of the workers. We are calling on all peace-loving South Africans and everyone to pledge their support and solidarity to the people of Makro. Makro is 14 dae gegee om op die eise te reageer. En nou vir 'n kort samevatting van die dag se markaanwysers. Die rand het teen die sluiting van die JSE om 5:00 vanmiddag verder herstel met die verwagting dat die FSA se federale bank geen veranderinge aan sy rentekoers gaan aanbring nie. Die JSE se indeks van alle aandele het op 'n positiewe noot gesluit. Die goudprys was teen die sluiting van die JSE laer met platinum wat gestyg het. En ons het ongelukkig nie die pryse van landbougewasse betyds ontvang nie. En ten slotte, sowat 1500 persoonlike items waaronder handgeskrewe lirieke, uitspattige kostuums en ander gedenkwaardighede van die legendariese groep Queen kon in September onder die hamer. Die gedenkwaardighede kom alles uit Freddie Mercury se huis in Londen. Mercury se vriendin Mary Austin het sedert sy dood in 1991 na sy huis en besittings omgesien. Die kosbare gedenkwaardighede gaan nou tydens 6 verskillende veilings deur die veilingshuis Sotheby's in New York opgeveil word. The Bohemian Rhapsody lyrics are incredible. 15 pages. We can see all of the different changes, his thought process, how he went about creating this grand operatic masterpiece. We see that, an alternative title was Mongolian Rhapsody, and he changed it to Bohemian. Van sy aanhangers het self so ver gegaan en na New York gereis om die verskillende items self te kan aanskou. Came in from Birmingham, Alabama, same thing. As soon as we saw that it was going to be an auction and it was going to be displayed in New York, I was actually in the hospital and I called her and said, we have to be there. Na verwagting kan van die items, soos sy koninklike mantel, tot soveel as 30 miljoen rand haal. We will rock you. Dis hier waar ons vereers groot geniet gerus die res van die naweek. Totsiens.